Morgen graad 3. Vandaag in jouw DBE wiskundeboek doen ons bladsy 116 en 117. Vermenigvuldiging en deling 4 tot by 100. So dit gaan alles oor die maal 4 en deel 4. So kom ons kyk gou 'n bietjie. Inset is jou 1 maal en jou reël jou dis 'n vloeidiagram wat ons weer gaan doen. 1 maal met 4 is 3 maal met 4 is 12. 5 maal met 4 is 7 maal met 4 is. Julle ken nie julle maaltafels is nie. 28. Nee. Waar is ons nou? 28, jy is reg, ekskuus. Juffrou, ek het nou verkeerd gekyk. 9 maal met 4? 36. 36. Mooi. Nou kan jy daai ene op jou eie doen. Jy moet jou maaltafels ken. Eers as ons klaar is, so kyk op die bord en ons gaan aan met die volgende ene. Sit vir my reg op. Voltooi die tabel hieronder. Ons, jy weet hoe al werk hy. 1 maal met 4 is 4. 2 maal met 4 is 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 34. Hoor gaan gaf my mooi. Dit is baie makkelijk om het in vier te tel, want jy kan dit nou al doen. Maar as ek om toe maak en ek vir jou sê, wat is 8 maal 4? Dan moet jy dadelijk vir my kan sê, 32. So jy moet jou maaltafels ken, het help nie net om in vier te tel nie. Jy moet dit gaan leer. Maaltafels is leer. Is niks om te verstaan nie. Jy moet dit leer. Kyk, kom ons gaan gegaan aan. 12 maal met 4, hierdie ene breek, moet ons die berekening doen. Want dan jy kry altyd 'n punt vir jou berekening en jy kry 'n punt vir jou antwoord. So dis belangrik om jou, dis maklik om te sê 11 maal met 4 is 44. Daar is my antwoord. Maar, ek, nou kry jy net 1 puntjie. So jy verloor 'n punt as jy die berekening kan doen nie. Ons deel hom op, die 11, ons sê 10 plus 1 maal met 4. Dan sê jy weer, 10 maal met 4, oot, hy het nie kom, hy het om nie, die aanhaling nie, ach, haak jy nie, 10 maal met 4 is 40, plus 1 maal met 4 is 4, is gelijk aan, 40. So dit was baie makkelijk om dit uit te werk, maar nou het ek nie my berekening nie, so ek kry net 1 pyk. Kom ons doen die volgende ene. Hy raak nou moeiliker, 15 maal met 4, so dit is belangrik om die berekening te kan doen. Ons sê 10 plus 5 maal met 4 is gelijk aan 10 maal met 4 is 40 plus 5 maal met 4 20 is gelijk aan. Dis 'n maklike enetjie daai. Kom ons gaan na die volgende bladsytjie toe. Daai ene, dis 'n gedeeldeur sommetjie. So nou sê ons, nou breek ons op B op. 60 plus 4 gedeeldeur 4 is gelijk aan. Dan gaan ons om 'n hakkie sit. Ons gaan sê 60 gedeeldeur 4 plus 4 gedeeldeur 4. Jou 10e en jou 1e aparte hakkies. 60 gedeeldeur 4. Hoeveel keer gaan 64 in? Sê weer? 15. Plus 4 gedeeldeur 4 is 1. Wat is jou antwoord? 16. So 64 gedeeldeur 4 is gelijk aan 16. Daaiene gaan jy dan nou op jou eie doen. Dan gaan ons gaan hier onder kyk. Probleemoplossings, woordsomme. Onthou, jy het altyd 'n getalsin, 'n antwoordsin, ag, 'n berekening en dan 'n antwoordsin. Jou antwoordsin moet die antwoord op die vraag wees. So kom ons lees eers. Tony het 36 lekkers. So nou weet ons, hy het 36 lekkers. Hy eet 4 lekkers elke dag. Of hy eet elke dag 4 lekkers. Weet ons al wat is die vraag? Nee, ons weet daar is 2 getalletjies betrokke, 36 en 4. Vir hoeveel dae kan hy lekkers eet? So wat gaan jy doen?
Wat gaan jy doen? Jy moet hom deel, want jy moet 4 binnen in 36 invat. So jou getalsin gaan wees 36 gedeel deur 4. En dan moet jy hom gaan uitwerk. So wat gaan jou antwoord wees? 9. Want jy ken nou al die maaltafel. Ag, jy ken die maaltafel, so jy weet 4 x 9 is 36. David verkoop pakkies met 4 limoene elk. So ons weet een getalletjie is 4. Hy het 88 limoene. Weet ons al wat gaan ons doen? Want ons weet nog nie wat ons vraagie nie. Kom ons kyk wat die vraagie. Hoeveel pakkies kan hy volmaak? So wat gaan jy doen? Maal of deel? Deel. Deel. So jy gaan jou getalsin gaan sê 88 gedeel deur 4. Nou, hoeveel keer gaan 4 en 88 in? Kom ons maak gou 'n huisie sommetjie. Kyk, kom ons maak gou 'n huisie sommetjie. 4 gaan in 8 in. 2 keer. 4 gaan in 8 in. So wat is my antwoord? 22. Kyk hoe maklik is dit. So wat gaan my antwoordsin dan wees? 22. Hy, hoeveel pakkies kan hy volmaak? Hy kan 22 pakkies volmaak. Hierso het ons hom nie gesê nie, vir hoeveel dae kan hy lekkers eet? Hy kan vir 9 dae lekkers eet. Ons is graad 3, so ons skryf ordentlike volsinne. Daar het julle hom. Ja. Nou sê, ek hoop julle geniet dit. Nou kan julle die werkie voltooi.